Tydelike dimensies in Revit verskaf vinnige metings en help om die plasing van elemente binne 'n model te bestuur. Om te verstaan hoe om dit effektief te gebruik, help met presiese aanpassings. Bekyk tydelike afmetings, kies 'n voorwerp om tydelike afmetings outomaties daaromheen te vertoon. Aanpassing van elementplasing, klik op tydelike dimensiewaardes om afstande tussen elemente te verander. Verandering van verwysingspunte, gebruik die opsies om verwysingspunte te verander om belyning vinnig te wysig. Gebruik van dimensie-etikette, verstaan dat tydelike dimensies beide afstand en belyningsinligting kan wys. Sluiting van afmetings, sluit tydelike afmetings om spesifieke afstande tydens toekomstige wysigings te handhaaf. Verwydering van tydelike dimensies, verwyder ongewenste tydelike dimensies deur hulle te kies en te verwyder. Byvoorbeeld, 'n gebruiker kan die spasiering van twee mure aanpas deur die tydelike dimensiewaarde wat tussen hulle verskyn te wysig. Die bemeestering van die gebruik van tydelike dimensies bied gebruikers verbeterde beheer oor hul Revit-modelle. Hierdie hulpmiddel is noodsaaklik om presiese aanpassings te maak en belyning te handhaaf.